Kom ons buig ons hoofde. O Here, ons wil U hoor. So maklik kan ons besig wees met ons eie kennis, ons eie verstand, ons eie sogenaamde wysheid. Maar ons weet dat die woord ons leer, die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by U. En as ons gereken word in hierdie wêreld dat ons wyse mense is ons in U oë dwaas. En daarom, Here, vanmôre wil ons drink van U wysheid, van U woord. Ja, Here, ons weet dat in U woord spreek U met ons duidelik. Deur al die jare het die kerk deur die eeue teruggekeer na U woord. En elke dag en elke Sondag was die begeerte, o Here, spreek. Spreek, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. O Heilige Gees, ons weet, dis U wat werk. Dis U wat lewendig maak. Die gebed van ons harte is dat vanmôre dat U mense se lewens sal vernuwe en sal verander. Ons bid dit in U naam. Amen. Hebreers 6 van vers 1 af. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Onthou jy wat was die probleem gewees in die voorafgaande gedeeltes? Mense kan nie onderskei nie. Kan nie onderskei wat's reg en verkeerd nie. En nou sê hy vir hulle, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar aan die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondament te lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God, van die leer van die doop en van die handoplegging en van die opstanding van die dode en van die ewige oordeel. En dit sal ons doen as God dit toelaat. Want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe. Ek dink as jy vanmôre hier sit, moet jou vraag wees, wie is hierdie groep? Want as hierdie groep afvallig word en hulle gaan afvallig word, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te vernuwe. Omdat hulle ten opsigte van hulle self die Seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Van die grond van die reën indrink, wat dikwels daarop val en nuttige plante voortbring, terwille van hulle vir wie dit ook bewerk word, het deel aan die Seun van God. Maar as dit dorings en distels oplewer, deug dit nie en is naby die vervloeking. Die einde daarvan is verbranding. Vanmôre is die gebed van my hart dat ek tot by vers 8 se einde sal kom. Ek het baie om oor te praat, miskien kom ons nie daar uit nie. En dan gaan ons volgende week aan, want hierdie hele gedeelte staan by mekaar. En daarom wil ek hê, as ons luister daarna, moet ons onthou, ons is besig om oor hierdie hele gedeelte te gesels. Vir wie skryf hy? Kom ons begin net weer terug. Vir wie skryf die Hebreers skryf? Hy skryf vir Jode, wat gekom het en Christus gehoor het, sy prediking gehoor het, van hom gehoor het. Party van hulle wat in die kerk sit, sy lewens is verander, het niet geword. Party van hulle wat daar sit, wil nog net kom luister. Hulle is nog nie seker nie. En daarom sy heeltyd besig om hulle te sê, maak seker, kies die Here. En party van hulle het sogenaamd gekies
maar is nog nie daar. Jy sien die probleem wat die skrif vir ons oor en oor sê, en vir jou vanmôre sê, en vir my vanmôre sê, is, ons moet baie pas op. Ons moet baie pas op oor die belydenisse wat ons maak. Dit wat ons sê. So maklik sê ons lewens is verander, is vernuwe. Ons is kinders van die Here. Matteus 7 sê die volgende, en ek wil daarby begin, ek gaan verder weer terugkom na hierdie gedeelte toe, maar dit is belangrik om hierdie gedeelte te hoor vanmôre, voordat ons verder gaan. Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Nie almal wat sê Here, Here sal in die koninkryk van God inkom nie, maar hulle wat my wil doen. Wat is God se wil? Opgesluit in die woord. Dis wat my wil. Dis wat ek wil hê julle moet doen. So nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie. Baie mense sal sê Here, Here. En die Here se 2 keer herhaling beteken dis baie belangrik. Hulle sal sê Here, Here. Ons het vir u geleef, luister daarna. Baie sal in daardie dag vir my sê Here, Here. Het ons nie in die naam gepreek nie? Dan gaan predikante wees eendag. Gaan alle predikante hemel toe. Hulle sukkel met daai. Nee, hulle gaan nie. Die Bybel is duidelik daaroor. Dan gaan baie predikante in die hel wees, en omdat hulle meer geweet het as die res, gaan hulle erger brand as die res. Jou amp as predikant maak nie dat jy gered word. Baie sal vir my sê, Here, Here, het ons die naam nie gepreek nie. In die naam duiwels uitgedryf nie. En in die naam baie kragtig gedoen nie. Interessant genoeg, die antichrist wat gaan kom, die valse profete wat gaan kom, wat gaan die teken wees van hulle wat gaan kom? Baie kragtig gaan hulle doen, wonders gaan hulle doen, tekens gaan hulle doen. As jy iemand is wat hou daarvan, van tekens en wonders, die antichrist is vir jou, my liewe vriend. Jy gaan hom volg. En dan vers 23, en dan sal ek vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die ongeregtigheid werk, julle wat nie dit doen wat reg is nie, gaan weg van my af. Die Hebreers skrywer begin hierso, en hy sê vir ons, ek wil hê julle moet die ou dinge verlaat. Ek wil hê ons moet wegbeweeg. Die Griekse woord hierso, amphihemi, beteken, ons gaan hierdie ding een kant toe skuif. Nou die interessante is, as jy nou na hierdie woord luister, dan weet jy onmiddellik, dat dit wat hy hier stel, wil hy hê mense moet verlaat, en verder gaan in hulle lewens. Hulle moet na die volheid toe gaan. En daarom as jy hierdie goed gaan hoor wat hulle moet verlaat, gaan jy seker wees dat dit niks te maak met die nuwe openbaring wat gekom het nie. Dit te maak oor hulle verstaan wat hulle geweet het. Daai dinge moet hulle verlaat en hulle moet verder beweeg na die volheid toe. Hy wil vir hulle sê, julle was besig met die ABC's. Kom ons leer om sinne te maak. Dit wat julle gehoor het, die ABC's, jy kan nie bly by die ABC nie. Ek wil vir julle vertel, wat doen die ABC? Dit maak sinne aap. Bobbejaan. Okay, so ons gaan verder beweeg. Ons gaan na dit wat dit voorstaan, gaan ons na toe beweeg. Wat beteken dit? En dan kom hy sê, en hy sê, ek wil hê ons moet verder beweeg, rakende Christus. Christus. Nou, hoe kan ons verder beweeg van Christus? Ek meen, is Christus nie die volheid van alles nie? Waarvan praat hy? Nou, is dit wonderlik as jy daaraan dink, vir wie skryf hy? Hy skryf vir die Jode. Wat het die Jode geweet van Christus? Die Griekse woord daar het te maak met Messias. So dit gaan nie oor Jesus Christus nie, dit gaan oor hulle verstaan van wie is die Messias. Die Ou Testament se verstaan van wie die Messias was nie ten volle nie. Dit was so as waar 'n dekmantel oor dit is. Dit was besig om heen te wys. En hy wil nie julle moet daar bly nie. Hy wil vir hulle vertel wie is die vervulling daarvan. Wie is die volledig daarvan.
Daarom sê hy, ek wil hê ons moet aanbeweeg. So as jy Christus daar, miskien het jy 'n pen daar, skryf Messias. Hy wou gehad het, hulle moes verder beweeg van die Messias. Dat hulle die volle verstaan kon gehad het oor wie hy nou is. Die Ou Testamentiese prente het heen gewys na die volledige Christus. Wie is hy? En daarom die Messias van die Ou Testament word volledig vir ons geopenbaar in die Nuwe Testament. Beweeg weg van julle verstaan van die Messias na die volle verstaan van wie hy is. Julle dit hoor? Okay? So dis nie draai weg van Christus af nie. Dis nie ek wil hê julle moet nou weggaan en wegbeweeg nie. Hy sê ek wil hê julle moet 'n volle verstaan hê van die Messias wat in die Ou Testament voorspel is, na hoe hy openbaar word in die Nuwe Testament, wie hy is, Jesus Christus self. 6 dinge wil hy hê julle moet verlaat. En ek wil hê ons moet gou kyk daarna. Die 6 dinge wat hy wil hê ons moet verlaat. Die eerste is bekering van dooie werke. Nou die bekering van dooie werke eerstens is 'n Ou Testamentiese beginsel. Die profeet het gepreek dat mense moet tot inkeer kom. Dat hulle moet wegbreek van hulle ou lewens. Dat hulle vir God moet volg. Interessant Calvin sê dat elke sonde van die mens is dooie werke. Okay? So hy wil hê hulle moet wegbeweeg van dit af. Wegbeweeg van hulle ou lewens af. Dit was 'n Jood, was iemand gewees wat vasgehou het in al sy onderhouding van goederes en hy het gedink, as hy al hierdie dinge nakom en as hy dink hy doen so, hy draai daai tipe van klere en hy doen hierdie tipe van goederes, gaan die res van die wêreld dan kyk en sê, "O, wonderlik is jy." En daarom het die Fariseërs en die Sadduseërs was hierdie mense gewees wat hierdie wonderlike lewens gelei het vir al die Fariseërs, sodat mense na hulle moes kyk en sê, "Wow, hoe wonderlik." En hulle, net soos die heidene, wat besig was met seksuele orgies, 'n lewe wat weg van die Here af was dieselfde op die ou ende gewees, albei besig met dooie werke. Net so min as die onderhouding van die wet, net so min kan dit jou red, en as jy in die wêreld is, lyk jy presies dieselfde as iemand wat probeer op sy eie in die hemel kom. Deur sy eie werke, deur sy eie goeie werke. En daarom sê hy vir hulle, ek wil hê ons moet verder beweeg van dit af. Luister wat sê Jesus vir die Fariseërs in Matteus 23 vers 28. So lyk julle ook van buite vir die mense wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Die binnekant in julle lewens is alles voorgee. En God sien na binnekant. Jy lyk vir die wêreld so wonderlik. Die wêreld kyk na jou en dink jy's great, wonderlik, jy's 'n godsdienstige man of vrou. God sê, kyk binne in julle lewens en julle is besig om gefeinste lewens te lei. Julle is besig om nie vir my te leef nie en vol ongeregtigheid. Daarom van die begin af as Johannes die Fariseërs na hom toe sien kom, sê hy vir hulle ander geslag. Ander geslag. Kinders van die slange. Dis 'n mooi begin van 'n preek. Ander geslag. Wie het julle aangewys om te vlug vir die toring wat aan kom is? En dan sê hy vir hulle, dra dan vrugte wat by die bekering pas. En dan in die vroeë kerk is dit dieselfde opdrag in Handelinge 20, maar ek het eers aan die mense in Damaskus en in Jerusalem en in die hele land van Judea en aan die heidene verkondig. Luister mooi, Judea, heidene, Jode, heidene verkondig dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God bekeer deur die werke doen wat by die bekering pas. Dan moet 'n verandering plaasvind. En hy sê ek wil hê ons moet nou verder beweeg. Ek wil hê ons moet verder beweeg. Julle moet verstaan, daar moet 'n verandering in jou lewe wees, maar ons gaan nou verder beweeg as dit. Die verdere is wat hy wil hê moet wegbeweeg is geloof teenoor God. Geloof teenoor God. Die Ou Testamentiese verstaan was 'n geloof in God. Die Nuwe Testament kom vertel vir ons dat daar alleenlik redding kan wees in geloof in Christus Jesus wat in ons plek
gesterf het. Daarom as die tronkbewaarder, as hy tot bekering moet kom en hy het hierdie twyfel in sy hart, luister wat daar gebeur in Handelinge 16, vers 30. En hy het hulle na buite gebring en gesê, menere, wat moet ek doen om gered te word? Toe sê hulle, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. So hy wil vir hom sê, kom ons beweeg verder. Julle het geloof in God, julle bely julle het geloof in God, maar verstaan julle dat julle geloof in Christus Jesus moet hê, die volkome God, volkome mens. Verstaan julle dit? Verstaan dat julle nie daar kan bly nie. Jy kan nie maar daar bly om te sê ons het geloof in God nie, daar moet 'n aanbeweeg wees. So elkeen tot dusver van die goed wat ons genoem het te maak oor die verstaan van die ou persone, van die Ou Testament, en hy wil hê hulle moet voortbeweeg na die nuwe. Dan die volgende gedeelte wat hy ook wil hê hulle moet wegbeweeg, en dis nogal 'n interessante een daai. Kyk gou daar. Hy sê hulle wil wegbeweeg uit die dooie werke en van die geloof in God, van die leer van die doop. Die leer van die doop. Wat beteken dit? Nou, die leer van die doop daar, die Griekse woord daar is in die meervoud. Okay? Dis in die meervoud. Elke keer as daar oor doop in die Nuwe Testament gepraat word, is altyd in die enkelvoud. Die doop in die meervoud het altyd net een betekenis. En jy kan dit gaan kyk, as jy saam met my nou gou kyk na Hebreers 9 vers 10, laai gou saam met my, Hebreers 9 vers 10, word dieselfde woord ook in die meervoud weer gebruik. Hebreers 9 vers 10. Hy vertel vir hulle omdat dit net bestaan het in spys en drank en verskillende wassinge. Wassinge. Selfde woord. Wassinge. Okay? So as jy teruggaan na die woord toe wat daar gebruik word, en ek sien die English Standard Version het dit ook so vertaal, korrek vertaal. Die oorspronklike, die Griekse woord wat daar staan, het te maak met dit wat die Ou Testamentiese mens verstaan het rondom die wassinge wat hulle alles moes gedoen het en na moes gekom het. So dit niks uit te waai met die doop nie. Okay? Jy sal sien byvoorbeeld hoe Petrus, Paulus hulle vertel van die mense wat die doop beteken. Dat die doop beteken ons het saam met Christus gesterwe, ons het saam met hom opgestaan. Dis 'n wonderlike teologie. Natuurlik as jy by die doop vashou in die water, dan mis jy dit. Okay? As jy iemand is en sê, ons moet in die Jordaan gedoop word. Jy moet besprinkel word. Jy moet gediep word onder die water. Mis jy. Okay? Niks met die water uit te waai nie. Te maak oor dit wat Christus vir my kon doen. Ek wat dood is in my sonde, kom Christus en hy kom maak my lewendig. Nee? So ek sterwe saam met hom en ek staan saam met hom op uit die dode uit. Dis die teken van die doop. So die Bybel praat verder daaroor en hy brei daaroor uit hoe wonderlik dit is. Maar hier het hy te maak met dit wat ons moet wegbeweeg, is die leer van die wassinge. Jy sien, die Jode het baie lere van die wassinge gehad, okay? Hulle het as hulle voor 'n huis ingekom het, moes hulle self was. Voor die geëet het, moes jy jouself was. Jesus byvoorbeeld, as hy by iemand gaan eet, 'n fariseer gaan eet, dan sê hy vir hom, hier is 'n vrou wat gekom het en sy het my gewas, maar ek het by jou gekom en aan jou tafel gesit en jy het my nooit gewas nie. Dit was deel van die Joodse praktyke, om iemand te was. Die hande moet gewas word, alles moet gewas word. En daarom, as Jesus oor hierdie gedeelte praat, dan sê hy vir hulle mense, julle Jode, julle was julle self buitekant, maar hier binnekant is julle vuil. En daarom wil hy hê in hierdie gedeelte mense ons moet wegbeweeg van dit af. God het vir ons die woord gebring. God het vir ons kom vertel, ons moet nou wegbeweeg van hierdie wassinge af na die een wat alleenlik die wassinge kan waarmaak in ons lewe. Die enigste een wat regtig waar skoon kan was. Esegiel sê dit vir my so mooi. Luister hierna, Esegiel 36, profesie oor Christus wat sou kom. Esegiel 36, vers 25 en 26.
Hy sê, dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word. Van al julle onreinhede en van al julle drekgode sal ek julle reinig. God sê, ek gaan kom. God sê wat hy kom doen deur sy diensknegt. Hy gaan hulle skoon was, hy gaan hulle onreinhede wegvat. Hy sê, en ek sal julle 'n nuwe hart gee. En ek sal julle 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Die wonderlikste gedeelte. Wonderlik om te weet, selfs in die Ou Testament is God besig om te sê, daar gaan 'n tydperk aanbreek, waar die teken van julle reinigingswerke wat julle probeer doen, gaan ek vir julle volledig maak en die een wat gaan kom om julle te reinig. Die werk wat Christus Jesus alleen kon gedoen het, is vervul in dit wat hulle elke keer gesien het, hulle moes hulle self was. Is daar 'n vervulling wat plaasgevind het in Christus Jesus, sy dood aan die kruis, was ons van al ons ongeregtighede. So hy sê, ons moet verder beweeg. Jy kan nie bly daar nie. Jy kan nie as Jood nou sê, ja, ek het Christus aanvaar, maar ek is nog steeds besig met al my reinigingsgebruike nie. Dan moet 'n verandering plaasvind. So hy is nie besig om hier van die doop te praat nie. As jy daar ook kan skrywe, in jou gedeelte skrywe daar wassinge. Besig om met die wassinge te praat, is besig om, jy moet jouself skoon was, en al die goeders wat hulle gedoen het, en al die dinge wat hulle onderhou het, kom ons beweeg weg daarvan. Miskien sê Johan, gou, hier staan dit in die vertaling, dink jy nou, jy is die enigste een wat reg is? Ok. Goed, ek kan net vir julle sê, die meerderheid van kommentatore, wat ek ook deurgelees in die week, sê presies dieselfde oor hierdie gedeelte. Hoe dit vertaal is op die ou ende as doop, het ek geen idee nie. Maar dit is duidelik dat meeste van die teoloë deur die geskiedenis het daai gesien as wassinge en het ook vir hulle kerke so vertel op Sondagmôre, soos wat ek vanmôre doen. So Johan Lou is glad nie 'n braaitspakie, nie nuwe teologie hierso nie. Kyk na die oorspronklike teks, kan onmiddellik sien daar's iets fout met die taal. En as jy na die kommentatore gaan kyk, dan sien jy alhoewel van hulle sê dieselfde, hier te maak met wassinge. En nou maak dit soveel sin, is dit nie? Want as beter om vir die Jode te sê, kom, ek wil hê julle moet dit verlaat, ek wil hê julle moet aanbeweeg. Sou hy ooit vir hulle gesê het, ek wil hê julle moet die doop verlaat en aanbeweeg? Glad nie, né? Sou nooit dit gesê. Ok, die volgende is die oplê van hande. Die oplê van hande. Ou Testamentiese persone was die oplê van hande was oral gewees, is dit nie? As hulle 'n dier geoffer het, wat moes die persoon doen wat die dier bring vir die offer wat gebring moes word? Hy moes sy hand op die diere lê om te sê, hiermee sê ek, hierdie offer is vir my. Dan natuurlik is daar hande opgelê op die priesters. Die priesters is die hande opgelê vir hulle ampt wat hulle moes doen. Daar was klop praktyke gewees van hande op lê gewees. Die Hebreers skrywer sê, ek wil hê julle moet verder beweeg as dit. Nou is daar een wat gekom het, wat opgelê is deur God self. Die Vader het die een gewees wat die Seun aangewys het as die volkome, volmaakte offer. Die hande is op hom gelê. En hy is die een wat redding bring vir ons lewens. So beweeg weg van die hande op lê. Is nie meer iets wat gedoen moet word in die kerk nie. Kom ons beweeg aan. En dan die volgende is die opstanding en die oordeel. Opstanding en die oordeel. Waaroor gaan dit? Wel, die Ou Testamentiese mens, weer eens, het maar 'n verskriklike, baie noue kyk gehad oor wat die opstanding beteken en wat die oordeel beteken. As jy oral deur die Ou Testament werk, dan verstaan jy, daar is 'n opstanding. Dan verstaan jy, daar is 'n lewe wat gaan plaasvind. En dat daar 'n oordeel is. Maar die Ou Testamentiese mens het nooit die volledige verstaan van wat dit beteken nie. Dat Christus ons opstanding is. En die oomblik as ek sterwe, dat ek in sy teenwoordigheid gaan wees. En dat ek saam met hom gaan wees. En dat ek hom gaan van aangesig tot aangesig gaan sien. En alles wat daarmee saamgaan. So die Ou Testamentiese mens het 'n gebrekkige beeld gehad van wat dit is. En daarom wil hy hulle moet aanbeweeg van hulle Ou Testamentiese verstaan van die opstanding
van die oordeel, en kom ons beweeg aan, dat die Nuwe Testamentiese volle beeld, volle uitbeelding, van wat die opstanding, en wat die oordeel beteken. Ek wil gou vir jou 2 gedeeltes lees, dat jy 'n bietjie sien vanuit die Ou Testamentiese perspektief, oor die oordeel. Job 19 vers 25 en 26. Maar ek weet, my verlosser leef. It's an amazing gedeelte, is dit nie? Job, wat duisende jare voor Christus lewe, skrywe, en hy praat hierso met sy vriende, en hy sê, wie wat weet ek weet my verlosser leef. En wanneer sou die verlosser eers gekom het? 2000 jaar later. 'n ongelooflike beeld. Hier is 'n man wat in die Ou Testament is, en hy weet, die offers wat ons bring, gaan nie red nie. Daar gaan iemand wees wat gaan kom, hy is my verlosser, en my verlosser lewe. Kyk verder, en hy sê, en hy sal as laaste oor die stof opstaan. Amazing, nie? So kom ons luister daar weer na. Maar ek weet, my verlosser leef, en hy sal as laaste oor die stof opstaan. En nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. Job het geweet, daar gaan 'n oomblik wees waar hierdie vlees van hom gaan vernietig word. En hy gaan vir God aanskou. Dink jy ou Job, as hy vanmôre in die kerk was, sou hy opgewonde gewees het om te hoor wat ons hoor oor die res van dit wat in die Nuwe Testament is? You bet your life. Hy sê hier gesit het en aantekening gemaak. Dis awesome. Ek het gedink, dit wat ek geweet het was so gebrekkig geweest. Hoor wat wie oor julle? Want hy net sit so. Dit is ongelooflik. Dit wat ons hoor is wonderlik. Dis wonderlik. Daniël skryf in Daniël 12 vers 2, hy sê, en baie wat van die wat die stof van die aarde slaap sal ontwaak. Opstanding. Baie wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak. Sommige tot die ewige lewe en sommige tot die groot smaadheid. Groot oordeel. Hartseer, vir ewig, afgryslik. So Daniël sê daar gaan 'n oordeel kom. Daar gaan 'n versekerde oordeel kom. Sommige mense na die ewige lewe toe en sommige mense na die ewige oordeel toe. Dit gaan frightening wees. So die Ou Testamentiese mens het 'n bietjie van die verstaan gehad, hulle het bietjie daarvan geweet, maar die Nuwe Testamentiese mens weet soveel meer. En waarom is dit dat julle nog in die kerk sit, julle Jode, julle luister nog steeds aan die ou verbond en julle beweeg nie aan na die volledige toe nie. Al hierdie dinge in die ou verbond wys vorentoe. Kom dit wys vir julle wat dit beteken. Moenie daar bly nie. Hoor julle sy stem? Okay, sy preek hy Sondag. Sê kom aan ouens, hoekom bly julle hier? Daar's soveel mooier, daar's soveel verder. Ons moet aanbeweeg. Ek wil julle die volle beeld gee. Van die strepe wat die buitelyne gegee het, gaan ons nou inkleer deur die Nuwe Testament. Ons gaan dit soveel verder vat. En dan sê hy 'n interessante gedeelte. Dis my wonderlik. Tussen dit wat hy nou gesê het oor die goed wat gaan verander, beweeg hy dan vorentoe. En luister wat sê hy hierso. En dit sal ons doen as God dit toelaat. Ek weet nie of jy weet nie. Johan Lou kan nie een woord vanmôre praat as God dit nie toelaat. Dis awesome. Ek kan nie 'n woord hier uitbring as God dit nie toelaat. As God wil hê vanmôre dat ek moet sterwe terwyl ek nou besig is om te preek, dan doen ek dit. En dan sal iemand anders maar moet voortgaan. Ek sal beter. So, die Hebreers skrywer sê, weet jy, ek wil graag met julle voortgaan as God dit toelaat. Nie net is dit waar nie. Nie net kan ek niks verder skryf en niks verder doen as God dit nie toelaat nie, maar God moet ook die verandering bring in mense se lewens, anders dan gaan hulle dit nie hoor nie. Aan die wêreld wat hier buitekant is en is net so mense wat in die kerk sit, is geestelik dood en is die werking van die Heilige Gees, so God moet die verandering bring. Daarom kan ek nooit vir een oomblik dink dat ek vanoggend in die kerk kan staan en ek kan die woord verkondig en ek kan dit doen na die beste van my vermoë
en ek kan dink enigiets het van my van afhanklik nie. Ek weet vanmôre as dit nie die Heilige Gees is wat werk nie, niks gebeur. En jy kan dit ook maar weet. As jy na die skool toe gaan, as jy by jou werk gaan, dat daai evangelisasie wat jy doen vir mense te vertel oor die Here, is Christus deur die Heilige Gees vir die werk en die verandering in mense se lewens bring. En as jy wonder en jy dink by jouself, jy is nie so 'n goeie spreker nie, wel, dis wat Moses gesê het. En die Bybel wys vir ons baie goed dat hy vir 'n donkie kon gebruik het. So jy is great volgende in ons lyn. Die Here vir jou kan gebruik as hy 'n donkie kan gebruik. Dit gee vir my altyd bemoediging. Ek wil dit weer herhaal, dit gee my bemoediging vanmôre. As die Here 'n donkie kan gebruik, kan hy my ook gebruik. Want dit is sy wysheid. Dit is sy woord en dit het niks met my uit te waai nie. Wil hê ons moet voortgaan. Kom ons kyk na vers 4. Want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe. So nou gaan hy hulle waarsku, hy sê vir hulle mense, ons moet aanbeweeg, want julle moet pas op. Hierdie groep mense waarvan ek nou praat, dis onmoontlik om weer hulle tot bekering te vernuwe. Mense wat die lig gesien het, en wat se lig praat hy hiervan? Luister na wat sê Jesaja 9 vers 1 en 2. Die volk wat in duisternis wandel, die Jode, né? Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het die lig geskyn. En die nasie vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor die aangesig, voor iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die byt verdeel word. Wie is hierdie lig waarvan Jesaja skrywe, wat die lig sou wees tot die nasies? Jesus Christus. So wat kom skrywe? Hy sê mense, daar's party van julle wat die lig gesien het. Julle weet wie Christus is. En hy sê vir hulle, julle het geproe. Julle het geproe hiervan. Geproe van die hemelse gawe. Het is interessant genoeg dat die Nuwe Testament nêrens vir ons vertel dat ons moet asseblief tog proe van die hemelse gawe. Dat Christus ons maar moet proe van hom. Dit is 'n Sondag besigheid, is dit nie? Jy kom en jy kom proe 'n bietjie. En jy like wat jy proe. Dis great wat ek geproe het. En jy stap by jy sê, "Wow, is great. Ek het lekker preek vanmôre gehad. Wonderlik, nee?" Jy het geproe. Die Bybel sê dit nie. Die Bybel sê, Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Jy moet van my eet. En dit sal julle voed. Het jy al ooit gesien dat iemand gevoed word deur wat hy proe? Het jy hier ons gesien wat so wyntjie vat, wat hulle toets, nie? Ja, ek sien, baie hoë, sofistikeerde mense. Skink 'n wyntjie in, dan maak hy so. En dan maak. Daai deel weet ek nie hoe dit uitkom by die goeie, ordentlike manier en goed nie. My pa het my geleer, jy spoeg nooit. Okay, maar hulle spoeg. Het daai wyn daai persoon gevoed? Wel, jy kan hom dophou, want hy doen dit deur baie bottels, en as hy deur al daai bottels gegaan het en het almal gevoed, was hy teen die grond. Maar ons weet dat dit hom nie voed nie, want elke keer wat hy doen is hy spoeg dit uit. Niks verander in sy lewe nie. Dis die ding. Proe die evangelie. Proe die boodskap op Sondagmôre, maar niks verder vind plaas in jou lewe nie. Jesus sê vir die vrou by die put, die water wat ek jou sal gee, sal in jou binneste uitborrel. Ons praat nêrens met die evangelie, praat ons van 'n proe nie. Ons praat van 'n verandering wat besig is om plaas te vind. En dan sê hy 'n interessante ding. Kyk na vers 4 as hy praat oor die Heilige Gees. Hy sê en die Heilige Gees deelagtig geword het. Nou die vraag wat ons baie keer vra is, hoe is dit?
Beteken dit dat iemand wat die Heilige Gees ontvang het, iemand wat lewendig gemaak is, dit wat Jesus sê vir Nikodemus in Johannes 3, sê hy vir hom, as jy nie van bo weer gebore word nie, is dit onmoontlik vir jou om die koninkryk van God te sien. Hoe is dit? Beteken dit hierdie ou is gebore van bo af? Die Heilige Gees is in hom? En dan raak hy afvallig? Nou luister mooi, want die Bybel is so duidelik. Die Bybel is so duidelik. Deelagtig geword het. Die Griekse woord daar het te maak met 'n metgesel te wees. Waar was die Nuwe Testament? Waar was die metgesel van die Heilige Gees 'n tema gewees in die Bybel? In die Ou Testament. Die Ou Testamentiese mens het nooit die Heilige Gees gehad, almal deur die volk binne in hulle nie. Hy was die volk se metgesel gewees. Hy het saam met die volk gegaan. Hy was hulle leiding gewees. Hy was die vuur gewees. Hy was die wolk gewees. Daarom is dit so amazing om te kyk na die Nuwe Testament, wat gebeur in die tekens van die Heilige Gees, is dit nie? Die wolk en die vuur, maar ons kan op 'n ander stadium daaroor praat. Maar die Ou Testamentiese tyd was die Heilige Gees het saam met hulle gewandel. Dit was hulle metgesel gewees. Die Nuwe Testament praat nooit van dat ons saam met hom wandel nie, maar vertel vir ons nou dat hy in ons is. Luister na hierdie gedeelte. Blaai saam met Johannes 14 vers 17. Johannes 14 vers 17, Johannes 14 vers 17 sê dit vir hulle, die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, so die wêreld kan nooit die Heilige Gees ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom. Hoe ken ons hom? Omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Dis die verskil. So nou is nie die metgesel nie, nou is dit die een wat in ons woon. Is hy dus hier besig om te praat van 'n gelowige? Is hy besig om van 'n gelowige hier te praat? Nee! Want 'n gelowige is nie iemand wat proe nie. Hy is iemand wat eet, wat gevul word, wat verander word. Die Gees kom en maak woning in hom. En al die woorde hierso wat ons tot dusver genoor het te maak met proe, het te maak met metgesel, maar nie dat hy lewendig in ons lewens word nie. En hy sê verder, God se woord geproe. God se woord geproe. Die woord vir woord daar is rema, nie logos nie. So dis nie dat hulle Christus in hulle lewens gehad het nie, en Christus ontvang het nie, hulle die woord geproe. Jesus het oral deur Galilea gegaan, en hy het met mense gepraat. En wat het hulle gehoor? Hulle het sy rema gehoor, hulle het sy stem gehoor, hulle het die boodskap gehoor. Maar hulle nooit verstaan dat hy die logos is, die ware woord wat van God af kom nie. Die manne soos Herodes wat graag geluister het na Johannes die Doper se prediking. Net soos mense graag na Jesus geluister het. Dieselfde mense wat na Jesus geluister het na sy prediking, was dieselfde mense wat uitgeroep het by die kruis, kruisig, kruisig. En dan gaan hy aan, hy praat oor die toekomstige krag wat hulle ervaar het, wonders en tekens. Nou, vir my is daar geen betere beskrywing van een persoon wat dit ervaar het nie, vir Judas. Judas is saam met die 12 uitgestuur. En wat doen hulle? Wonders en tekens. Hulle het duiwels uitgedryf. Hulle kom terug en sê, selfs die duiwels gehoorsaam ons. En die Here sê, meer geseënd is jy as jou naam in die boek geskryf is. Okay? Judas was iemand gewees wat al hierdie goeders self gedoen het. Was die Gees in hom? Nee, was hy metgesel.
Wanneer die Gees in ons gekom? In Handelinge. Judas is dood voor Handelinge. Voor die uitstorting van die Heilige Gees is Judas alreeds dood. So Judas het net soos die res, was die Heilige Gees hulle metgesel om vir hulle die wonders en die tekens te kan doen. En net so het die mense wat in hierdie vroeë kerk gesit het, het al hierdie wonders en tekens gesien. Hulle het dit ervaar. Hulle het die kragte van die toekomstige wêreld het hulle gesien. Dit wat ons gelees het in die begin, Matteus 7, vers 21, 22 en 23. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer, in die naam duiwels uitgedrywe en in die naam baie kragte gedoen nie. Dan sal ek vir hulle sê, ek ken julle. Tragiese vir my van hierdie mense word uitgebeeld in 2 Petrus 2. Ek wil jy moet gou saam met daarna toe blaai. 2 Petrus 2. Petrus 2 van vers 20 af. Wanneer jy dit opsoek, Jesus se waarskuwing is baie erg vir die mense wat hoor en nie verander nie. Die mense wat hoor en niks verder vind plaas in hulle lewens nie. Hy vertel vir hulle oor en oor en oor, dat julle moet pas op, daar gaan 'n erger oordeel oor julle wees as die res. Want julle het gehoor, julle het gesien, julle het beleef, en julle nog steeds nie geglo nie. Nou wat sê hy vir Chorazin, Betsaida, Kapernaum? Hy sê julle gaan groter geoordeel word. Want as dieselfde werke in julle gedoen was wat in Sodom en Gomorra gebeur het, het hulle lankal hulle sakkenaars bekeer. Daarom is dit groter oordeel vir julle. Die mense wat die ergste gaan oordeel gaan word, gaan eerste predikante wees. En daarna mense wat Sondag na Sondag in die kerk gesit het, maar nooit verander het nie. Julle is tweede in ry. Niks verander het in jou lewe nie. Luister wat sê 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Want as hulle nadat hulle deur die kennis van die Here en Saligmaker Jesus Christus die besmetting van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hulle hierdie dinge laat verstrik en oorwin word. So dis mense wat kom by 'n punt en hulle wil tot bekering kom. Wie baie mense het ek al gehad wat tot bekering gekom het? Baie! Kom hulle na my te sê, Johan, ek wil tot bekering kom. En dan gesê hulle, ek gaan nou probeer. En net as jy vir my sê, jy gaan probeer, dan raak ek al klaar bang. Want die enigste ding wat jy kan probeer, is probeer om asem te haal, jy kan nie eers dit doen nie. Ok? Jy gaan niks doen nie. Mense wat probeer, hulle gaan uit en dan probeer hulle. Wat doen hulle? Hulle verander 'n paar dingetjies. En dan probeer hulle. En dan kom hulle Sondag kerk toe en hulle probeer. Hulle probeer om nice te wees, hulle probeer om op te hou vloek, op te hou met vuil grappies, op te hou met al hierdie goeders. En dis waarvan hy hier praat. Mense wat hulle het ontvlug van die besmetting van die wêreld ontvlug het. Hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik. Luister wat sê vers 21. Want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie leer ken het. Hoekom sal dit vir hulle beter wees? Omdat hulle erger in die hel gaan brand. Dis hoekom. As gevolg daarvan dat hulle beter weet, gaan hulle erger in die hel geoordeel word. Want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van geregtigheid nie geken het nie. As dat hulle nadat hulle dit weer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. Maar oor hulle het gekom wat die ware spreekwoord sê, die hond het opgedraai na sy eie braaksel en die gewaste sog om in die modder te rol. Hulle het maar net honde en varke gebly. Al wat hulle gedoen het, hulle het vir hulle strikkies in die hare gesit. Ek hou daarvan, as 'n hond terugkom van die pale. Nie die pale wat hy die skape na toe gaan nie, die ander pale. Dan kom hy daaraan en het 'n strikkie in sy hare. Baie keer, my hond is myl, maar hy kry 'n pink strikkie. Kyk, dan stap hy daar en ek weet nie of hy weet nie, maar vir homself lyk hy seker al te dandy, nie?
Hy stap daarin en hy's, lyk so mooi. Maar weet my weird? Daai hond wat so mooi is, gaan buitekant toe. En jy weet wat hy alles buitekant doen. Niks het verander nie. Hy's dieselfde hond. Jy kan hom mooi aantrek, mooi strikkies in die haartjies sit, hy bly 'n hond. En 'n vark is presies dieselfde. Hy sal snort. Hy bly 'n vark. Jy kan hom mooi was, jy kan hom mooi aantrek. En weet wat doen ons baie keer, mense as kinders van die Here? Ons wil graag hê ouens se lewens moet verander, nee. Maar weet wat doen ons baie keer? Ons laat hulle net was. So wat ek sal doen is 'n ou vloek, dan sê ek, hey, jy moet daar nie so vloek. Nee, sê, wie wat, dis kry dat jy so vloek. Ek hoop jy jou aan met vloek tot jy eendag in die hel is met jou gevloeke. Want jy kan maar aanhou met vloek. En jy kan ophou met vloek. Jy gaan nog steeds aan dieselfde plek toe hel. Jy kan 'n sedelike lewe lei, pragtig, mooi, of jy kan 'n onsedelike lewe lei. Jy gaan na dieselfde plek toe, jy gaan hel toe. Buitekant, dinge wat ons buitekant doen, bring nie die verandering nie. Die Bybel sê nooit, daar's 'n verandering buitekant nie. Die Bybel sê daar's 'n verandering binnekant, wat lei na buitekant. Dis die verskil. Dis die verskil waarvan die Bybel praat. Ek is al klaar oor my tyd. Ek wil nog aangaan. Ek gaan net hierdie laaste gedeelte, want dit is vir my so belangrik dat ons die laaste gedeelte klaarmaak. En tyd is in 'n geval nie belangrik nie, is dit? Hierdie gedeelte is vir my amazing. Kom ons dink net gou daaroor. Gelowiges, kan 'n gelowige ooit verlore gaan? Nou weet ons, hy's besig om mense te praat wat proe, metgesel van die Gees is. So 'n gelowige, praat hy van 'n gelowige? Nee. Daar's 3 teksverse om dit te onthou. Die een is in Johannes 10 vers 27 tot 29. Niemand sal julle uit my hand ruk nie. Niemand sal julle uit die Vader se hand ruk nie, want ek en die Vader is een. Okay, so dit weet ons duidelik. Filippense 1 vers 6 sê, hy wat die goeie werk in ons begin het, sal dit tot die eind toe volhou in Christus Jesus. So 'n kind van die Here sal nooit verlore gaan nie. Romeine 8 sê vir ons, wat kan ons skei van die liefde wat daarin Christus is? Dood, lewe, toekomstige, teenwoordige kragte, hoogte, diepte, niks nie, né? Amazing. So, as jy kind van die Here is, wat het met jou gebeur? Die Heilige Gees het jou kom lewendig maak en jou kom verander. En wat vind dan plaas? Wat vind dan plaas? Die Bybel vertel vir ons, dit is soos grond waar die reën opval. En nou is dit interessant, kyk gou na daai gedeelte in Hebreers. Hy sê vir hulle, want die grond wat die reën indruk, wat dikwels daarop val en nuttige plante voortbring, terwille van hulle vir wie dit ook bewerk word, het deel aan die seën van God. Hulle drink dit in. Is dit nie? Die een, as jy nou dink aan water wat op 'n pad geval het, op 'n teerpad geval het, hy lê daar. Maar water wat op grond geval het, wat gebeur? Hy trek in hom in. En dan as jy die grond so oopkrap, wie wil jy al gedoen het nie? Jy krap die grond so oop, wat sien jy met die grond? Hy en die water is nou een. So dis wat gebeur, hulle wat dit in drink, die dikwels daarop val. So wat gebeur is, dit val dikwels op hulle. Hoe val dit dikwels op hulle? Prediking, Bybelstudie, dikwels op hulle. Iemand wat net Sondag kerk toe kom en net die woord kom hoor, ek wil vir jou sê, is nie 'n kind van die Here nie. Hoe weet ek dit? Want die Bybel sê dat's dikwels. So jy het 'n begeerte om nog meer en meer en meer te weet. Iemand wat sê, ek weet genoeg. Nou het jy iemand gesê, ek weet genoeg. Dis baie keer dan dink ek by myself, dis dalk soos 'n graad 1. Wat in graad 1 kom en hulle net begin leer A, B en C, kom by die huis en sê, "Ma, pa, ek weet nou genoeg. Ek kan nou maar uit." Nee, ek moet leer, ek moet meer en meer van Christus hoor, want hoe meer ek verander word deur hom, hoe meer ek sy woord hoor, hoe meer groei ek. En wat gebeur?
nuttige plante voortbring ter wille van hulle vir wie dit ook bewerk word. Hulle bring nuttige plante voort. Daar's verandering in my lewe en wat gebeur as ek verander word in my lewe? Wat is die teken dat ek kind van die Here is? As jy kyk na die saaier, wat is die teken dat jy kind van die Here is? Vrug. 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 Vrug in jou lewe. En hulle deel in seën van God. God se seën, ek sal volgende week daarmee aangaan. Weet jy die grootste gevaar en ek wil daarmee afsluit. Die grootste gevaar in ons lewens is dat ons weer op 'n stadium vir Christus sal kruisig. Praat hy hier van die gelowige, nee van die ongelowige. Nou hoe gaan die ongelowige weer vir Christus kruisig? Wel is omdat almal vir Christus gekruisig het. Almal het vir Christus gekruisig. Hoe sal hy dit weer doen? Want die Bybel sê vir ons, luister mooi, want vertel hy vir ons Romeine 2 vers 24. Want soos geskrywe is, die naam van God word om julle ontwil onder die heidene gelaster. Hy skryf vir die kerk, hy sê mense, as gevolg van julle lewens, laster die mense daar buite die kant in die wêreld, laster vir God. Laster vir Christus Jesus, omdat julle lewens nie verander word nie. En hier spesifiek in Romeine 2 praat hy met die Jode. Die wêreld laster, omdat jy lewe soos wat jy lewe, laster hulle oor God. En dan 2 Petrus 2 vers 2, en baie sal hulle verderflikheid navolg, is die valse profete. En om hulle ontwil, sal die weg van die waarheid gelaster word. As gevolg van die mense wat valse dinge oor Jesus Christus verkondig, sal die naam van Christus gelaster word. So Christus gaan weer gekruisig word, omdat mense wat in die kerk sit, nie soos hy lewe nie. Vanmôre wil ek vir jou sê, as jy kind van die Here is, hoe weet jy dit? Jy dra vrug. Dis nie net 'n proebesigheid. Dis nie 'n proe en spoeg nie. Dis 'n proe en verandering. Dis 'n eet en word verander. Jy word gevoed. En wat gebeur as jy gevoed word? Jy groei. Jy kan nie 'n babatjie bly vir ewig en vir altyd en sê jy word gevoed nie. Sê jy's 'n lewende persoon nie. Jy is dood. My gebed vir elkeen van julle vanmôre is dat jy by 'n punt in jou lewe sal kom en sal sê, Here, wat gaan aan in my lewe? Paulus sê toets. Toets of jy nie geloof is. Kyk na jou lewe, kyk na jou lewe. Leef ek. Is hier 'n verandering in my lewe of is ek dieselfde persoon van 'n jaar terug en 2 jaar terug? Praat ek nog dieselfde? Leef ek nog dieselfde? Is my prioriteite nog dieselfde? Is ek nog steeds so vreesbevange soos die wêreld daar buite? Lewe ek in angs? Is ek dieselfde as die wêreld? Want as Christus my kom verander het, kom verander hy my en hy kom maak my nuut. Hy gee vir my 'n nuwe hart. Die ou steenhart haal hy uit en hy doen 'n hartoorplanting en hy plaas 'n nuwe hart in my lewe. En nou, wie wat is my prioriteit in my lewe? Ek wil vir Jesus Christus lewe. En dis al. En as dit waar is in jou lewe, wil ek vir jou sê, jy sal nooit verloor. En die een wat daai werk in jou begin het, dan sal dit aanhou tot die einde. Maar as dit nie waar is van jou lewe nie, wil ek vir jy moet vanmôre jou toevlug neem na Jesus Christus en sê, Here, kom verander hierdie dooie man en vrou. Amen. Kom ons bid ons. Ja, Here, wat 'n ongelooflike gedeelte. En ons sien dit in die Hebreers skrywer, elke nou en dan moet hy waarsku. Elke nou en dan wil hy 'n waarskuwing inbring en sê, mense, julle het hierdie wonderlike boodskap gehoor. Wat maak julle daarmee? Mense, hoe is dit dat julle hierdie goeders hoor en nog steeds wil teruggaan na die Ou Testamentiese gebruike? Hoekom wil julle nie aanbeweeg nie? Hoekom wil julle nie groei nie? Ja, Here, deur die teks wys hy dan duidelik dat mense wat daar vasgeval het, is mense wat nooit verander en nooit vernuwe is.
ons wil vir U lewe. Ons wil nie dat deur ons dade U weer gekruisig moet word. Here, die ongelooflike waarskuwing is dat baie mense gaan die kerk verlaat. En dan sê ek ook, as hulle dit doen, dan is geen manier dat hulle ooit weer sal terugkom. Daarom bid ek vir mense wat vanmôre hier sit, dat hulle werklik waar hulle toevlug na U toe sal neem. Om te sê, Here, ek wil nie met dit speel nie. Ek wil nie iemand wees wat maar net 'n paar mooi dingetjies doen, en op die ou ende gaan ek weer U kruisig, en dan gaan ek wegbeweeg, en ek gaan nooit weer terug kan kom nie. O Heilige Gees, verander